Ek is kolonel Julius de Gamaskop, Wispelhoof, nie? Ek weet nou nie, kolonel, Voor toch, meneer? in die Groenewald. Dankie, meneer. Die probleem van hierdie manne is, soos jy kan sien, as die meeste van ons is broodwinners. En ons is duidelik so in die werk. Binne in hierdie fase 4 het die regering sekere dinge toegelaat. Mense kan gaan stap. Hulle kan gaan fietser in die oggend te sekere tyd. Daar's geen social distance tussen die mense nie. Party loop hand in hand. Hulle is in groepe van 10 en meer self. Maar ons as vissermanne, wat nou probeer om iets op die tafel te sit, kry nie die geleentheid om see toe te gaan nie. Reg? Wys my enige visserman soos die Here het net opgestel het, wat langs mekaar visvang, dan is dit 'n visserman nie. Ek bedoel wat vir die een vir die ander dorpe geld. Kom geld dit in Mosselbaai ook nie. Daar's 'n plek soos Bito se manne vang op die oomblik hulle hengel. Maar Mosselbaai wat 'n groter munisipaliteit is, weier ons om toegang tot die see. By die see staat ons distance van mekaar af. Maar kyk hier, soos die assosiasie in die gemeenskap. Hier loop die mekaar en sê, een van die mense maskers op hier nie, maar hulle ons bestraf by die see waar ons distance van mekaar. Dit moet jy reg moet. Op E3 praat hulle van operational sectors. Operational beteken vir my, dit mos in werking. Operation. Wat is dat? Agriculture, forestry, hunting, fishing. As mos in werking. Dit is op level 4. Fishing. So 'n ander woorde, ek gaan visvang. Dorpe soos ek gaan 'n voorbeeld maak soos Bito munisipaliteit. Bito, Plettenberg Bay. Ek was Woensdag was ek nie gearresteer nie. Die polisie het my kom haal op tweede strand. Ons was 3 manne. Hulle het vir ons laat vertel, manne, ons voel julle, ons voel dit met julle want julle is hier om vir julle families te brood op die tafel neer te sit. Want u weet, die Mosselbaai munisipaliteit, die so-called hempers, die bel die nommer maar kom nie uit nie, of sekere mense kry dit. So wat ons sê, ek gaan see toe om vir my familie te gaan voorsien van 'n bord kos. So ek wil graag hê dat u ons sal net vir ons 'n tyd sê, so minder as sê 'n kwart uur, dan sal ons met u, wanneer u die brief kry, dan kan u terugkom na ons toe. Okay, nee, is reg. 1, 2. Goeiemôre almal. Môre al die vissermanne en vroue. En die jong manne en jong dogters en onze kinders, onze gemeenskap. As al leiers is, onze leiers en almal wat opgekom het. En ek besluit nie is reg. Ek gaan kolonel Hartzenberg skakel. Gister ek sê vir hom, dis die situasie. Ons wil nie 'n situasie skep wat in Koningaba die afgelope tyd nie. Ons wil 'n situasie skep waar ons kan sê, ons het die reg om te praat wanneer ons ongelukkig is. Ongeag die lockdown. Mense is honger. En wat so te sê, wat my hartseer is, as hy sê, die mense wat vissermanne is, nog nie een van hulle het byvoorbeeld die hemper gekry nie. Miskien is hy wat gekry het, en ons sê dankie dat hy gekry het. Maar die meerderheid van die mense het die gekry nie. En dis die hartseer, nou wil hulle see toe gaan, om 'n stukkie vis te vang, vir sy eie huis en mond. UIF is uitbetaal by sekere mense in baie, en die wat uitbetaal is, word nog gerop op deur hulle eienaar, op hulle werkgewers. Nou sê ons die visserman is vanoggend almal hier by mekaar, en ek het vir kolonel Hartzenberg gesê, hy het eers gesê, nee, die ding is onwettig, en goed, ek sê, nee, dis reg. Ons moet ons pyn in se pak vat as dit by dit kom. Die tyd van weghardloop is lankal verby. Maar as ons hier gaan besluit om op te staan nie, gaan ons die res van die ding saam met ons dra, en ons kinders gaan ook weghardloop eendag. Ontevrede vissermanne, geagte premier en hoëgenaamde rolspelers, ons hoop vertrou dat dit goed gaan. Met ons as handstok vissermanne gaan dit egter nie so goed nie, omdat die lockdown ons en ons familie se lewe heeltemal omver gegooi het. Die lockdown het baie van ons finansiëel op ons knieë gedwing. Tot vandag kon ons nog nie gaan werk nie. Baie het selfs hulle werk verloor. En baie het nog nie UIF ontvang nie, maar steeds bly ons die broodwinners van ons huis.
Die krag wat ons koop word 30% afgetrek en is dit onmoontlik om kop bo water te hou. Hampers wat uitgedeel word uitgedeel wie jy ken en aan watter politieke party behoort. Daar is selfs mense wat 'n inkomste verdien het wat hampers gekry het. As vissermanne met hulle families kon ons besluit het om tot die uiterste te gaan vandag. Maak nie saak wat die nagevolge daarvan gaan wees nie. Maar het besluit om vreedsaam die pad te loop. Die meneer Kamfer te vra as gemeenskapsleier of hy nie vir ons wil bystaan nie. Ons enigste besoek is om te gaan visvang, om kos op die tafel te sit vir ons families en vir mense rondom ons. Visvang is soos wat mense in die oggend stap van 6 tot 9, 'n stokperdjie is. So wat voed ons ook om tussen sekere tye te gaan visvang en te gaan hengel? Ons vra ook dat daar dringend aandag gegee moet word aan plekke waar ons geregtig is om vis te vang, omdat ons vir jare deur mense wat naby viswaters bly, getreiter word. Afstande tussen hengelaars is 'n gegewe, omdat dit onmoontlik is vir meer as 1 of 3 mense om by mekaar te staan, anders gaan u visstokke en gat en lyne gaan ons oor mekaar, so u gaan sukkel om vis te vang. So dis 'n gegewe. As vismanne vra ons asseblief dringend om dringend aandag te gee aan hierdie probleem. Groete verteenwoordiger vir vissermanne. Môre aan al die polisieverteenwoordigers, ons is bly. Kolonel is hier. So ek gesê het vir mense, nou ons gaan nie so baie dit herhaal wat ons gesê het nie. Jy sal sien, is baie ongelukkigheid nou vir die laaste paar jaar rondom visvang. En ek het gesê, kolonel, nie die mense die staan nie. As tyd dat mense moet opstaan, want as jy gaan opstaan nie, dan gaan ons aanhou klaar, en ons gaan aanhou by mekaar kom, soos wat ons vanoggend hier by mekaar kom. Maar ons moet toch oordra, dat is 'n hartseer storie, vir ons visserman op die stadium, om te kan staan hier en te weet, dat by hulle huis vanoggend, nie 'n stukkie brood is om te eet nie. En is dit werklikheid. Daarom het die manne toe hulle my nader om te sê, hulle wil graag gesels, het ek met kolonel Clive kaptein gepraat, en vir hom gesê, maar dit is wat ons wil doen. Hy het my egte oorreed om te sê, ek en hy sou 10 uur by mekaar gekom het oor die issue te praat. Die visserman het egte besluit, nee, laat iemand hierna toe kom die ding ontvang, dat almal hoor wat gesê word. En meneer Oktober het nou gesê, ons oorhandig baie goed. Ons kon die strate ingevaar het van die Almeida vanoggend. En ons kon die polisie baie werk gegee het. En ons kon tronk toe gegaan het. Net om môre by buite te wees. Ons doen die eerbare ding vanoggend om te sê, ons gaan die brief oorhandig en ons gaan gesels dat ons so vinnig as moontlik. Ek weet die Isoleel by Eden munisipaliteit. Ons het die brief gestuur na die burgemeester toe van Eden gestuur. So ons aanvaar dat mense binne 24 uur of wat ook al ten minste vir ons 'n antwoord kan gee. Goeiedag sê man. Meneer Kamfer, dankie man vir die geleentheid. In korten, ons nooi dan 'n afvaardiging uit om die petisie by ons op kantoor te kom afhandel. Ek gaan nie vir dit hier teken nie. Ek kan nie vir u antwoorde gee nie en ek kan ook nie hier dit ontvang nie. Die regulasies, die Disaster Management Act regulations sê, dit wat nou hier gebeur is in contravening of the regulation, hè? Geen gathering mag plaasvind nie. So dit het nou plaasgevind. Ek gaan vir u versoek asseblief meneer Kamfer, laat ons die gemeenskap soos wat u nou al klaar te kenne gegee het, wetgetroue gemeenskap wat nog steeds iets op die hart het, ons wil graag na julle luister, maar kom ons doen dit binne die raamwerk van die wet. So ek gaan vra dat 'n afvaardiging die petisie dan by die stasie kom af en net daar sal ek teken, maar die res van die party of die res van die groep sal moet asseblief vreedsaam ontbind en dan kan ons dit van daar af vat. Dankie meneer. Nee, so van my kant af baie dankie. Ons het op die petisielys. Ons gaan die oomblik wanneer ons gaan sorteer, gaan u op hoogte hou
Wanneer gaan die volgende, en ons glo, dat binne die volgende dag of 2, nee, gaan ons 'n antwoord hê meneer Oktober. Ons gaan druk